Tussen Vredendal en Garies, Namakwa-land Weskus, lê al die kronkelpaaie na die dorpie Kotsiesrus. Hier woon nie baie mense nie en die dorpie is maar klein, met net so 20 huise en 'n ou groen Ford Fairlane. Ja, net so 20 huise en 'n ou groen Ford Fairlane. By Tannie Finie se kontantwinkel kan jy die nodige loop koop. En toe die kinders minder word, het die skooltjie doodgeloop. Hier woon my ou vriend Jood en sy vroutjie Sylvia, hul skotties Leeu en Blikkies en Jood se liewe pa. Hy speel graag kaart met homself en hy luister radio. Onder die afdak langs die huis kuier Jood, sy pa en vrou. Sylvia se gastehuis hier op Kotsiesrus is 'n rusplek vir besoekers as dit blomme kyktyd is. Ou Jood sê hy moet bond staan om vir almal kos te maak, met roosterkoek en kreef kuier almal dan tot laat. Ja, met roosterkoek en kreef kuier almal dan tot laat. En wanneer dit nie reën nie, dan raak ons tanke leeg en die windpomp boorgat water smaak na sout en sal nie deug. In die winter is hier blomme, die veld in kleur getooi. Van oral kom die mense, ai, Namakwa-land is mooi. Van oral kom die mense, ai, Namakwa-land is mooi. Hier woon my ou vriend Jood en sy vroutjie Sylvia, met sy hoendertjies se eiers maak hy 'n lewe vir hul daar. Voor sy huis is daar 'n posbus, maar hy kry geen pos ooit daar. Dis 'n nesie vir 'n voeltjie wat broei daar elke jaar. Net 'n nesie vir 'n voeltjie wat broei daar elke jaar. Hier bestaan geen ding soos beurtkrag en die paaie nie geteer. Met 'n koolstoofgas en solar kom ons oor die weg, meneer. Kotsiesrus se son raak warm en die Weskus see is koud. Ons verruil dit vir niks anders nie, die vars lug en die stilte. Ja, kreefbraai is ons goud. Ons hou kerk hier in 'n saaltjie, so eenmaal in 'n maand. Ons dominee kom van Nieuwerus, kan nie wag tot hy weer hier is. Op die stoep daar voor die winkel staan 'n dubbeldeur yskas, volgepak met boeke. Ons biblioteek sal jou verras. Volgepak met boeke, ons biblioteek sal jou verras. Ons wil nêrens anders bly nie, net hier op Kotsiesrus, ons Weskus paradys, waar daar rus en vrede is. Ons wil nêrens anders bly nie, net hier op Kotsiesrus, ons Weskus paradys, waar daar rus en vrede is. Kom kuier maar gerus. Op die dorpie Kotsies rus. Kom kuier maar gerus op ons dorpie Kotsies rus.